As daar een plek is waar jy moet stop op Nampo hierdie jaar, is dit by Liqui Moly. Ek het hier vir Richard, hy gaan my gou vinnig. Sien julle al daai goed daar agter, nê? Jou lewe word baie beter, nê, met 'n spuitkannetjie of 'n oliekannetjie. Jy kan dit nie glo nie. Check gou hier. Richard, hoe lyk dit? Hey, goed en jy, Andre? Nee, doodstil rustig. Fantasties. Hoekom kom kuier ek vir julle op Nampo? Weet jy, eerstens ons het 'n baie nice stand en al ons ouens glimlag lekker vir die manne, so ons is altyd excited om die ouens te sien. Maar die grootste faktor is ons daar om te kyk hoe kan ons waarde toevoeg vir enige boer of enige iemand wat kom kuier vir ons so. Nou hier agter jou is 'n klomp blikkies en 'n klomp goed. Ek vang sommer hierdie diesel additive vang my oog sommer eerste en ek weet diesel is 'n groot issue op hierdie stadium. Verduidelik my so vinnig en dan gee my nog so 'n paar, kom ons noem dit highlights. Ja, fantasties. Dankie vir die geleentheid ook. So ja, ek dink die grootste ding is en die grootste hot topic wat ons almal nou bespreek op die oomblik is die petrol en die dieselpryse wat opgaan. So die grootste faktor met dit is sommer net gou-gou hier vir jou te wys van die rak af. Ons het 'n hele reeks van additives wat spesifiek vir petrol gecover word, van skoonmaak, preventative maintenance, jy weet, daar's 'n hele reeks van dit en hardloop ons oor in die rooi is en wat almal diesel is. So of dit nou vir jou bakkie is, jou traktor is of selfs net jou bowser wat ons antibakterie wil seker maak dat hierdie bakterie nie groei in jou bowser op jou plaas nie. En dit kondenseer en daai tipe van 100%, goede. Ja, so veral nou ook, ons weet nou nie of daar diesel tekort gaan wees nie. So elke ou kry nou maar 1000 of 2000 liter. So daai water en kondensasie wat daar is, veroorsaak bakterieë wat dan vir jou toerusting 'n groter probleem kan veroorsaak. So ja, Nie geweet nie. Dan moet ek al swamdoder in my diesel tank opgooi. So 100%. Maar ja, van daar af, daar is al die pad deur tot verskillende olie additives wat ons het. Ons het 'n hele reeks olie en jy weet, of dit gearolie is of spesifiek motorolie, maar ek wil net een ding spesifiek deurtrek ook, is baie keer van 'n kostebesparing af is om die regte olie in jou motor te hê, beteken jy kan ook koste bespaar, want baie keer het ons die verkeerde olie wat nie goed gekeur is nie en dan werk ons engine baie harder en dit kos ook vir ons 'n diesel addisionele diesel om daai te verwerk. So ja. En sê gou vir my, want ek kyk na al hierdie goed, nê? Nee? Yes. En dan raak ek verskriklik bekommerd, want gaan ek nou met, onthou ek boer, nê? Nee? Ek verstaan. Gaan ek nou met hierdie klein kannetjies moet rondhardloop of hoe werk julle goed? Nee, gelukkig nie. As jy Nampo toe kom, ja, gaan ons 'n paar van die klein kannetjies hê. Ek gaan nou nie vir jou op die stand, jy weet, ongelooflike groot stok vashou nie, maar as jy wil help, as jy gou daar om 'n order deur te sit, as jy dalk iets nodig het en jy sien daar is iets waarmee jy kan help, maar van daar af hardloop ons deur na 60 liters toe en selfs 205 liter dromme wat ons by jou deur kan laat aflaai. So ons het nie net die 1 liter en die 5 liters nie, ons hou ook groot bulk aan van die diesel additive al die pad deur tot ons olies wat ons aanhou. So julle is 'n serious company, julle is nie net 'n rakmaatskappy nie, Dit né? is 100% dit, ja. So. Okay, so basically julle gaan vir my al hierdie goeters hê van die Radband, die hele lot af. En wat dit sommer net 'n interessante ding wat ek nog nie gesien het nie. Hier's 'n hydraulic, wat se ding doen hy? Ja, fluorescent leak finder spesifiek vir hydraulic systems. So ons het ook al gesien wat baie keer gebeur is as jy geel toerusting het of enigiets wat hydrauliese sisteme het, ongelukkig as jy 'n olie gebruik wat nie noodwendig al die additives in het wat hy het nie, dan begin hy die rubbers vreet van die binnekant af en dan begin jou toerusting lek en ons weet nooit waar daai lek is en ons almal weet hoeveel liter olie gaan in 'n hydrauliese stelsel in. So as daai lek ewe skielik bars, dan het jy 'n groter probleem, want nou moet ons ewe skielik hoeveel liter probeer terugsit binne in die masjien en alles is op die grond en die sand. So hierdie wat ons nou het is, al gebruik jy nou nie Liqui Moly olie nie, maar as jy 'n ander brand gebruik en jy sien jy het 'n bietjie van 'n lek op jou hydrauliese stelsels, kan jy spesifiek hierdie produk gebruik en jy sit hom in en omdat hy fluorescent is, jy nou maar daai mooi pers liggetjies wat jy nou gaan kyk presies waar lek hy, sodat jy kan seker maak jy seël hom voordat jy 'n groter probleem het, ja. Ek is met jou. Okay, en so het julle van alles letterlik. Was daar probleme is, het julle waarskynlik 'n spuitkannetjie om hom op te los. 100%, of 'n spuitkannetjie is en of dit nou iets is wat jy by iets bygooi. Ons het 'n hele reeks van produkte. So nie net het ons olies en die verskillende additives en jy het verskillende oplossingsprodukte nie, het ons ook weer produkte en olies wat ons hiermee kan help. Ons het bootprodukte, ons het motorfietsprodukte. So ons het 'n lekker wye reeks, maar die maklikste om dit te sien is kom op die stand, dan vat ons jou deur alles wat ons het en ons kyk watse passies het jy en waar kan ons jou help. As jy 'n stukkie yster het en hy sê broem of dwa, nê, nee, dan moet jy by Liqui Moly uitkom op Nampo, nê. Nee. Daaroor kan die Nampo saal. Hulle het hulle eie saal. Jy kan hom nie regtig mis nie. Gaan kuier vir hulle en ek beloof jou, nê, nee, dit gaan een van die beste experiences wees wat jy op Nampo het. Jy gaan nie kan glo wat hulle alles het nie. Dis hier van Farm Space af. Ons sien julle daar.